of weet jy wat, op die einde van die dag, toe preek ons die evangelie. En as moslims daarby en almal, ja, die Here het my regtig mooi gehelp. So ek al die eer en lof kom aan die Here te verskaf. Hy sê dan, as ek net een sessie gaan doen het vir 2,5 ure, en op die ou eind toe was ek tot die middag daar gevra of ek nie nog langer wil bly nie. So ek toe eers die middag is ek daar weg by skool. So ek kan weet die Here het regtig gewerk. Die hoof het ook gesê dat hy is so bly dat ek gekom het. En sy vrou is die skoolhoof hier by Melkfontein. En toe ek nou daar kom woensdag toe die skole oopmaak woensdagoggend, toe sê sy vir my, haar man is so opgewonde. En niemand het geweet waaroor ek gaan praat nie. En ek het oor samewerking gepraat en rebellie wat teen samewerking staan. En ek het daai woord net so by die Here gekry. En toe ek het samewerking net so bietjie gepraat, verduidelik wat dit is, wat is die definisie daarvan, toe sê ek, maar ek wil vanmôre oor die ander boek praat met sy vrugte en dis rebellie. Want almal van ons is op een of ander tyd in rebellie. En toe begin ek sommer die ding so deur en toe praat ek soos wat die Here op my hart gelê het, baie hard met hulle. En toe is dit die probleem wat in die skool gaan. Toe is daar groepe wat onder teen die hoof werk en alles, en dit het ek nie geweet nie. So ek was die Here ewig dankbaar. Want hulle het almal geweet dat ek nie weet wat gaan aan met die skool en niemand ken my nie. So ek was so wonderlik met die Here werk. Kom ons begin met vanmôre se woord. En dis 'n nuwe reeks. Nee, ek dink dit is baie belangrik vir ons hierdie reeks oor die geesgedeelte, want ons moet regtig waar verstaan waaroor gaan die geesgedeelte. Ons weet dat ons gees opgewek is met die wedergeboorte, maar ons weet nie wat ons gees tot watter dieptes en hoogtes ons gees in staat is om te bereik nie. Ons weet nie hoe hierdie gees van ons kan bring by plekke waar ons nog nooit in ons lewe was, as ons net God se gees toelaat om te konnekteer met ons gees. Ons kan sê ons is geesgevuld, maar ek gaan nou vir julle wys, ons kan ook nie met die Heilige Gees gevuld wees nie, ons kan met 'n ander gees ook gevuld wees. En dan dink dat ons geesgevuld is, en dan is ons nie geesgevuld nie. Ek gaan nou daarby kom. So kom ons lees. Ek het sommer daar in die begin vir mooi geskryf. Ek wil net ons moet daai hele eerste stukkie baie mooi lees. Die Gees. Ons eerste hoofstuk is Gees. In die Ou Testament in Hebreëus is die woordjie Gees Ruach. Sê bietjie net daarop. Ruach. En Pneuma in die Grieks. Kom ons sê Pneuma in die Grieks in die Nuwe Testament. Hierdie twee woorde word ongeveer 700 keer in die Bybel gebruik, waarvan ongeveer die helfte van die woorde na die Heilige Gees en bose geeste verwys. Ek het hierdie hier gesit sodat u kan verstaan, want die Hebreëse leer en die Israelitiese leer wat rondgaan, gebruik hierdie Griekse woord, of die Hebreëse woord Ruach, in al hulle lerings en lesings. Nou ek wil jy moet mooi sien hier, dat as daar van Ruach gepraat word in die Ou Testament, is dit nie te sê dat dit die Heilige Gees is nie. En hulle gee voor dat Ruach op alle plekke die Heilige Gees is, en dit is nie. As ons nou hier gaan kyk. Hy sê met verwysing na wind, die Heilige Gees se wind. So die helfte van die woorde na die Heilige Gees en bose geeste verwys. Daar kan ons al klaar, hier sal klaar 'n verskil. Die woord Ruach in die Ou Testament word omtrent 100 keer gebruik met verwysing na wind. Nou kyk, op een plek word Ruach vertaal as windstreke. Nou is dit glad nie meer die Heilige Gees nie, ons is nou al by windstreke. En dan dit staan daar in 1 Kronieke 9 vers 24. 5 keer word dit as kante vertaal. So nou is ons glad nie eens meer by wind nie, ons is by kante, maar die lering wat uitgaan sê, as daai woord daar staan, dis die Heilige Gees. Kyk, jy verstaan nou. Net jy moet dit mooi verstaan. Want ons gaan al hoe meer te doen kry met die ouens wat jou wil leer om die
Hebreëus te praat en te sê dat jy glad nie, die Here jou glad nie hoor as jy nie Hebreëus praat met hom nie. Sien, dis waar ons nou besig is. Daar's nou colleges, daar is nou skole, alles wat nou jou Hebreëus leer. Daar's Hebreëse Bybels wat jy nou gratis kan aflaai by die internet. Elke keer pop daar gratis Bybel op. En ek wil net vir julle sê, kyk mooi wat hier staan. En dan sê hy, en die Segeel word dit as kante vertaal. En een keer as sigbaar, wat in die King James ook as kant in Engels of side vertaal word. Alle ander kere verwys dit na die hoogste gedeelte van die mens, naamlik die klein gees, kan jy sien? En hulle verwar dit en sê, dis die Heilige Gees, maar dit staan, hoeveel keer nie verwys dit na ons innerlike mens, of innerlike gees. En ons weet vanmôre, soos ons hier is, dat ons innerlike gees en die Heilige Gees twee aparte dele van mekaar is. So ek word nie opgewek met die wedergeboorte, en nou het ek die Heilige Gees as my innerlike mens nie. Ek het 'n innerlike gees, en die Heilige Gees van God het gemeenskap met daardie gees. Dit moet jy mooi verstaan vanmôre. Okay? Maar ek het ook my gees toelaat om gemeenskap te hê met ander geeste, nie noodwendig die Heilige Gees nie. En dit is hoe maklik Satan dan in ons inkom, want hy kom met ons gees, en hy kan jy dit verstaan vanmôre. So dit is, ons moet baie versigtig. Kom ons gaan die tweede een is die siel. In die Ou Testament is die Hebreëse woord vir siel negesh, en die Nuwe Testament in Grieks word die siel psyche genoem. Hierdie twee woorde kom ongeveer 800 keer voor in die Ou en die Nuwe Testament. Ons weet almal wat die siel is, die vlees. Die woord vlees in die Ou Testament in die Hebreëus is bazaar, en in die Nuwe Testament in Grieks is dit sarx. Die woord word ongeveer 400 keer gebruik. Dan kry ons die hart, wat in die hart van die man opgekom het. Nee, ons weet vanmôre almal, dit is nie my vleeslike hart nie. Is jy by my? Want ons weet vanmôre dat ons innerlike gees van hier af werk. Het jy al daai benoude gevoel gekry? En ouens noem dit 'n 6de sintuig. Jy kry so benoude dit. Dit is presies wat die Heilige Gees van haar werk. Okay, so nie hier nie. Nou sê ek, hart, die woord hart in die Ou Testament, die Hebreëus is LEB, en in die Nuwe Testament, cardia in Grieks. Hierdie woord word omtrent 700 keer gebruik. Dan het ons nous. Nous is 'n ander woord, Griekse woord vir die verstand, wat in Grieks nous is. Dit word meer as 20 keer gebruik in die Nuwe Testament. Ons weet ook vanmôre, ons moet verstaan so in die begin van die leer, Ou Testamenties was Hebreëus, Nuwe Testament in Grieks. Hierdie Bybel van ons is ook die ou vertaling, is uit die Hebreëus uit vertaal, direk uit die Hebreëus uit vertaal, so nie uit die Engels uit nie, direk uit die Hebreëus uit vertaal, ons ou vertaling Ou Testament, en die Nuwe Testament is direk uit die Grieks uit vertaal, wat die Nuwe Testament ingeskrywe was. Kyk, dan is ons by verstand. Daar is 'n paar woorde in die oorspronklike taal wat na die verstand, intellek en denke of gedagtes verwys. Ons kan hulle nie almal hier doen nie, maar wanneer jy vind dat 'n woord nie gees, siel, hart en ook nie nous is nie, is dit moontlik dat die woord na die verstand verwys. So daar's 'n hele paar verskillende verduidelikings daarvoor. Kom ons begin vanmôre by punt 2. My vraag is, wil die Here net hê ons moet ander help om nie te sondig nie, of is daar iets dieper as dit? Baie mense, dis hoekom daar evangeliste is, en as pastore, en as profete, en apostels, en evangelist is gewoonlik die ou wat vooruit beweeg. Hy gaan in 'n dorp in, waar dit rou is, en hy begin met tentdienste. En saam met die evangelist is gewoonlik die 'n profeet, want die profeet, as daar geprofeteer word, dan kom die sondaar tot bekering, want die sonde kom in die lig, en so aan. So hierdie twee werk baie nou saam, 'n evangelis en 'n profeet. Evangelis het gewoonlik 'n gawe van genesing, nie dat nie almal van ons nie kan bid vir iemand om gesond te word nie, ek wil dit net vir u sê, maar
net soos met Jesus se tyd. Toe Jesus kom, het hy dadelik begin mense gesond maak. So hy het 'n evangelistiese bediening gehad in die begin en dit was en dan het hy nou later kan ons sien Matteus 5, 6 en 7, dan begin hy leer. Verstaan nie? Maar daar waar hy nou mense gesond maak, dit is die evangelistiese bediening wat hy het. Die man wat hierdie dag kom en Jesus sit in die huis en hy is besig om vir hulle sê nou maar 'n preek te preek daar, of 'n lering te gee. Hier kom die man en hy maak die man gesond daar. So dis 'n evangelistiese bediening. Baie mense sal tentdienste toe gaan en daar vir hulle laat bid vir hulle siektes en sulke dinge, want hulle weet saam met die evangelis werk gewoonlik die genesingsgawe. Okay, dit moet ons nou verstaan. So dit pertinent saam met die evangelis. Okay, daar is ander ouens wat vir jou kan bid, wat jy ook genesing sal ontvang, maar onthou die genesing is 'n genesingsgawe. Iemand het 'n gawe van genesing en ander ouens sal net op die ingewing van die oomblik vir iemand bid en hy sal gesond word. Maar dis nie te sê hy het die gawe van genesing. Okay, ons sal later hierdie jaar wil ek graag by die gawes en al die dinge uitkom dat ons kan mooi verstaan alles wat geestelik is. Okay, God se doel is om sy kinders ten volle uit die ou natuur, of die ou mens, of die ou lewe uit te bring, of die ou broederbond uit te bring, en ons by 'n nuwe broederbond te bring. Jy sal sien daar die ou broederbond met 'n klein b gespel en die nuwe broederbond met 'n groot B gespel, want Christus is in werklikheid ons broer as seun van die Vader, mens op die aarde geword, het ons almal wat mens op hierdie aarde is, wat op aangeneem het hy mag gegee om kinders van die Allerhoogste God te word, hulle wat in sy naam glo, en op daardie manier het ons en Christus is broers en susters vanmôre. Okay, alhoewel ons weet dat na hy opgestaan het sy naam verander van Jesus, wat die aardse menslike naam was, het verander na Christus. Jy sal sien hulle praat van Christus Jesus in die Nuwe Testament later aan, om te sê dat dit die Jesus se opgestane naam is nou Christus, sy aardse naam as seun van die mens is Jesus. Okay, jy verstaan dit. Ons net die onderskeid daar maak en verstaan hoekom staan daar Christus en hoekom staan daar Jesus, want dit veroorsaak baie keer 'n bietjie verwarring. Onthou Christus die opgestane naam, Christus die seun van die mens. Ag ja, Jesus die seun van die mens. Okay, jy verstaan dit. Ons sal sommer so aan en dan gaan ons net die punte so vir u uithaal. Dit maak nie saak hoe goed die ou skepping in 'n mens se oë lyk nie, in God se oë is dit afgekeer en sal altyd veroordeel wees. As ons wat werkers is, duidelik weet wat om af te ruk en wat om op te bou, sal ons ander nie op 'n dwaalspoor lei nie. Ongelukkig vandag is daar soveel mense wat nie Bybelkennis het nie, wat net 'n bietjie iets van die Bybel weet, dalk gekarkiseer en wat ook al, nou word hy 'n huisselleier, en daar's ander mense wat uit die wêreld uitkom wat glad dalk nie 'n Bybel gelees het of niks, en nou begin daar oral dwaalinge en goed in die Bybelwaarhede insluit, verstaan jy? Dan het ons nog verskillende Bybels, nuwe vertalings en ou vertalings en allerlei vertalings, en dit verander ook nog die hele ding, want nou is daar verskille in die Bybel, kan jy verstaan? So, ons is eintlik baie de mekaar op die oomblik wat Christendom aanbetref. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy 'n verhouding met die Vader deur die Seun Jesus Christus het, en dan kan sy Heilige Gees my oortuig wat is waar en wat is nie waar nie. So die Gees van die Here hier binne in my toets die geeste, want Paulus sê toets die geeste, om te sien of dit van God af is, of wat sy gees dit is. En daarom is daar ook 'n gawe van onderskeiding van geeste, wat die Here ook vir ons gee. Of hulle wat dit nie het nie, kan bid en die Here vra. Paulus het gesê, vra die Here, en as jy sterk genoeg na dit begeer, dan sal die Here dit vir u gee. Okay. Amen. Dat ons net dit mooi verstaan. So die wedergeboorte, nou kom ons by die wedergeboorte. Ek het nou daar op die beste wat ek gedink het, wat die definisie van wedergeboorte is. Dit is die ontvang van God se eie lewe. En is die begin van alle geestelike lewe in ons. Kan dit daar in Lukas 9:23 lees. Dit is die oomblik wanneer ons met ons lippe en 'n geskeurde hart
die Here se Gees innooi in ons tempel in geloof en glo dat hy nou ingekom het en dat hy hier binne is. So ek het van my kant af moet ek my voet in die water sit. As ek bedoel my voet in die water sit, ek moet nie net glo nie, ek moet 'n werk, geloof sonder werk is dood, 'n werkie doen en my werkie is om nie net te glo nie, maar die Here in te nooi. So die oomblik wanneer ek glo, staan ek sê ja, glo die Here, maar ek het iets om te doen, is om te sê, Here, ek glo dat U vir my gesterf het, ek glo dat die Heilige Gees aarde toe gestuur het, ek wil hê moet inkom in my, want Paulus sê, julle is dan nou die tempels van die Heilige Gees waarin God woon. So kan jy verstaan. So ek het 'n verantwoordelikheid om hom in te nooi in my, en te sê, Here, kom in my in, vul my tempel. Alright, so dan kom hy in die allerheiligste deel, want dis waar ons gees gedeeld is, en dit moet ons baie mooi verstaan. Hierdie tempel is net soos die gewone tempel, bestaan uit 'n allerheiligste, heilig en 'n voorportaal. So die Gees van God kom, wanneer my gees in die allerheiligste deel opgewerk word, kom die Gees van die Here daarin, en nou bly die teenwoordigheid van God binne in my. So die koninkryk het daarby gekom, dis nou binne in julle. Dis wat Jesus gesê het, kan jy dit onthou? Okay, so met ander woorde, voor Jesus se koms was die koninkryk nie binne in mense nie. Gees van die Here het net oor mense gekom, en nog nie oor almal nie. Net die instrumente wat hy gebruik het. Okay, dit verstaan nie. Maar met Jesus se dispensasie, as ons hom nou innooi, dan is die koninkryk van God nou binne in ons. Okay, jy verstaan dit. Ons gaan 'n bietjie verder. So Paulus skryf, julle is dan nou die tempel waarin God woon. Natuurlik dis die Heilige Gees. 1 Korintiërs 6 vers 13b tot 20. En ons gaan dit stuk lees, want ek wil dit graag met u behandel. Ons lees altyd hierdie skrifte, maar ons verstaan nie altyd wat daar staan nie. So kom ek kyk wat staan daar. En die liggaam, right, nou dis Paulus wat nou hier, kom ek lees die hele sinnetjie. En die liggaam is nie vir hoerdery nie, maar vir die Here en die Here vir die liggaam. Dis die hele sinnetjie. Maar kom ek het die liggaam net so 'n bietjie opgebreek en uitmekaar het gehaal, dat ek en u net iets baie duidelik vanmôre kan verstaan. En die liggaam, dis die sienbare deel van die 3 dele waaroor ek en u nou net gepraat het. Want ons het nou net gelees van die gees, die siel en die liggaam, wat dit is, hoeveel keer dit voorkom so. Hierdie 3 dele is waaruit die tempel bestaan. So die tempel bestaan uit hierdie 3 dele. Nou sê ek, met ander woorde, dan is dit 'n liggaam. Maar kyk nou net vir my, ek het hier 'n liggaam. Vanmôre, dis my eie liggaam wat hier staan. En in hierdie liggaam, hy bestaan uit 3 dele. Maar ek is ook 'n deel van die liggaam van Christus. Jy moet dit nou verstaan. Jy's nie apart nie, jy kan nie alleen staan nie, jy moet deel wees van die liggaam van Christus. En as jy deel is van die liggaam van Christus, dan begin die gawes en die dinge deur u manifesteer. Maar ek moet nie net my liggaam, maar ook Jesus se liggaam. So nou is dit baie moeilik om te verstaan. Maar kom ons vat nou so stuk. Kom ons lees die volgende sinnetjie. So ek kan of die liggaam van die Here wees, of ek kan my eie liggaam wees. Jy verstaan dit, né? So ek kan 2. Right, nou sê ek, hierdie liggaam is nie vir hoerery nie, maar vir die Here en die Here van die liggaam. Okay? Nou sê ek het hier geskrywe vir jou, onthou jy kan 'n tempelprostituut wees. Nou tempelprostituut beteken vanmôre dat ek aan hierdie liggaam waarin God se teenwoordigheid is met my allerheiligste deel waarin my gees is wat opgewek is deur die wedergeboorte en die Heilige Gees nou ingetrek het, gemeenskap het met my gees, dis nou my allerheiligste deel. En dis waar ek nou die stem van die Heilige Gees afhoor, dit kom alles nou hier van binne af. Dat jy nou verstaan. Okay, so nou het ek hierdie verhouding met die Vader, wat sy gees, wat alomteenwoordig is, dit moet ons nou net verstaan. So, die Heilige Gees is nou nie net hier op 'n kolletjie by my, en hy is nou nêrens anders nie. God is, sy gees is alomteenwoordig. Genesis 1 vers 1 sê vir ons, en die gees van God het geswewe oor die waters. Onthou dit? So, met ander woorde, die hele aarde was bedek met water, maar rondom hierdie hele aarde het die gees van God beweeg.
So hy is alomteenwoordig. Nou nooi ek hom in hier binne in my, so met ander woorde, in my, omdat ek my eie wil het, is die Heilige Gees nie. Al is ek uit die stof uit, die Heilige Gees is nie in my nie. Die Heilige Gees kom eers in my wanneer ek toestemming gee aan hom om in te kom. So moet nie net aanvaar jy die Heilige Gees in nie. Jy moet hom toestemming gee. Hy kan nie inkom as jy hom nie toestemming gee of innooi met die lippe en sê kom in my en vul my. Verstaan dit vanmôre? Okay, so die res daar buite oral hier rondom ons is die Heilige Gees. Maar hy is nie in 'n mens wat hom nie innooi nie. Hy sê kyk ek staan buitekant die deur en ek klop. En hulle wat vir my oopmaak, hulle sal ek ingaan en maaltyd dink. Okay, kry jy daai openbaring vanmôre? Alright. Nou gaan ek bietjie verder. So met ander woorde, hierdie tempel van my kan ek ook as 'n prostituut gebruik. As ons vanmôre dink, ek het hier skrif daar geskryf. 1 Samuel 2 vers 12. Kan jy Eli se seuns onthou? As jy dit dalk al raak gelees het, daai twee deugniete, noem die Bybel hulle, wat nie net sommer sy vurk en die man se offer met die pot wat besig was om te kook, hulle het later so ver gegaan en gesê, nee, ek wil nie van hy gekookte vleis hê nie, hulle het sommer begin hier in gebied, wat niks met God te doen gehad het nie, en Eli was so oud, het op die dak gesit, hy het net stories gehoor van sy kinders en, het is nie asof hy regtig geglo dat die stories waar is nie, hy het wel met hulle gepraat oor die stories wat ek hoor, hy het nie vir hulle gesê, maar julle is besig met die verkeerde goed nie, hy het gesê, ek hoor stories, verstaan nie? Okay, so, dis kom hulle allemaal verbyter is, en Samuel opgerig is. God het Samuel al van kleins af opgerig. Maar ek wil net vir jy wys God se genade. Van kleins af roep hy Samuel op. In Eli se huis. Hy praat met Samuel, en Eli wat nie meer God se stem hoor nie, weet dat God met Samuel praat, en weet wat hy verander nie sy wee nie. Ons het gelowiges vandag wat nie hulle weer verander nie, al weet hulle jy praat die waarheid, al weet hulle die Gees van die Here spreek deur jou, sal hulle nie na jou luister nie. Dit is Eli's wat daar buite rondloop, gelowiges wat lou geword het, broers en susters. Verstaan nie dit vanmôre? Okay. Nou sê, en kom ek maak hulle so klaar. Hulle het nie net die vurk gevat, en op 'n tyd het hulle so ver gegaan en gesê, voor julle daai kos koop, wil ek vir my die beste uitsoek, maar as ek is die priester hierso, dan ek mag vat wat ek wil. Nou dit is nie reg vir God gewees nie. Okay, so, dan vat hulle sommer net, en as die ou teepraat sê, die Bybel het ek gelees gisteraan, sê hierdie, as hy teepraat, dan word hy sommer aangerand. As hy net teepraat, dat hy nie daai stukkie mag vat nie. Want hierdie ou kom in goeie trou met God toe, om sy offer te bring, hy word geslag, alles, en die bloed van die offer gaan nou vergifnis van sy sondes, en hierdie mense is sommer besig met, om hierdie heiligheid, wat nou daar vir hierdie wettiese ou is, heeltemal te versteur, en vleis te vat, en alles in hulle hande in te druk, en vir hierdie ou is dit nou 'n heilige offer aan God. So dit het gemaak dat die volk nie meer die offers as heilig beskou het nie. En net so helse lewe begin lewe het, as wat hulle gelewe het. Kan jy verstaan wat gebeur in die kerk? Okay, so, nou, hulle het nie net die vleis gevat nie. Hulle het so ver gegaan as die vroue wat in die tempel gewerk het, om hulle as prostituie uit te huur in die tempel. Van God waar God woon. Okay, so, dis wat ek probeer vir jy mooi, dat jy net hierdie ding mooi kry en verstaan. Hierdie Ou Testamentiese tempel het die verteenwoordig, of was 'n tipe van die Nuwe Testamentiese tempel wat ek en u is, wat presies deur dieselfde goed gaan, as wat Eli en sy seuns en die tempel van ouds gegaan het. So ons moet dit verstaan vanmôre, want ek wil hier by 'n punt uitbring, waar jy regtig nog nooit was. Kyk, so verstaan dit. Ons lees 'n stukkie verder. Onthou jy kan 'n tempelprostituut wees deur die week het die gemeenskap met die wêreld. Kyk, daar begin ons gaan al klaar bietjie dieper. En Sondaar wil die gemeenskap met God hê deur sy seun Christus Jesus. Onthou, ek praat vanmôre met u as werkers. Ek praat vanmôre met u as volwassenes
wat al opgerig is in die Here, wat hierdie dinge verstaan, sodat u buitekant mense kan bedien daarmee, wat doelloos rondloop en wat in dwaling is en nie die skrifte verstaan nie, sodat jy met hulle kan praat en sê, maar dis wat die skrif sê. Dis nie wat jy glo nie, dis wat die skrif sê. Want ons kan alle goed glo, dis nie noodwendig skriftuurlik nie. Ok, verstaan. Right. So, ek praat met u vanmôre as werkers, of as toekomstige, ons het hulle altyd werkers genoem, vandag noem hulle pastore en hulle noem hulle alle rande goed. Maar as bedienaars van God se woord. Ok, u is nie die om Sondag hiernatoe te kom en gaan huis toe en praat nooit kry en jy kans om oor die woord te praat nie. As u gaan bid en God vra, dan skep die Here geleenthede vir u om met sy woord met iemand te praat oor. As jy dit regtig begeer, dan stuur jy die mense op die pad. Al is dit in die winkel, of 'n vriend wat jy kom kuier, of iemand wat jy bel, of jy WhatsApp, of wat ook al, dan kan jy hom bedien deur daai medium wat daar is, met God se woord. Ok, ons verstaan dit. Nou sê hy, so, tempelprostituut, gemeenskap in die wêreld, en ons Sondaar wil hulle gemeenskap met die Here. Dis baie gevaarlike goed hierdie, want dit is presies wat hulle gedoen het. So deur die week het hulle hierdie tempelprostitusie gehad, en Sondag as die offers nou, ek sê nou maar Sondag, maar as die Sabbat nou kom, en hulle het nou 'n offer gemaak daai tyd, dan is hulle nou hierdie, verstaan jy, hierdie heilige ding wat hulle nou voorhou, maar wat eintlik nie heilig is nie, dis nou maar net, daai dag sit hulle aan 'n voetjie voor, as wat hulle die res van die week doen. En onthou, nou vanmôre, ek wil hê jy moet dit verstaan, ek en u is 'n tempel, waarin God nou woon. So ons gaan nou nog 'n bietjie dieper en dieper en dieper gaan, dat ons kan verstaan, maar vandag is ek dalk net so skuldig teenoor julle wat daai tyd geskrywe van is wat skuldig is, maar vandag is ek dalk meer skuldig as wat hulle ooit was. Ok, verstaan dit? Right, as ons daai punt neergetrap het. So, nou sê hy, om gemeenskap, maar vir die Here en die Here vir die liggaam, om gemeenskap met afgode en slegte gewoontes te hê, is ook hoerery. Jy sien, nou gaan ons nou sak ons al 'n bietjie dieper. So om gemeenskap met afgode of slegte gewoontes te hê, is ook hoerery. Ons het nou net gehoor dat ons die tyd moet uitkoop want die dae is boos, kan jy dit onthou? Ok. So, ons het beteken, as ek tyd moet uitkoop, beteken dit daar is gewoontes in my lewe, wat God nie tevrede mee is nie, wat ek van my af moet wegkry, en dit gaan my ekstra tyd gee, om aan die Here te spandeer. So dit is wat dit beteken. Nou, daai gewoonte, kan so gewoonte vas wees in my lewe, dat ek God se tyd gebruik vir dit. Baie mense het vir my gesê, die Bybel sê dat ons nie enige iets mag maak, wat in die hemel, op die aarde of onder die aarde is nie. So ek mag nie 'n ding namaak wat God gemaak het nie, want as ek 'n naaper soos die duiwel. Ek verstaan dit mooi vanmôre. So as God sê, jy mag nie engeltjies maak nie, geen beelde, niks. As God sê, jy mag nie hierdie goed maak nie, want jy imiteer my, as jy dit wil doen. Jy wil voorgee, dat jy kan skep. Ok, dis wat afgode is. Afgode is gewoonlik goed wat gemaak word van sienbare goed wat op die aarde is of in die hemel is, en dit word 'n afgod en die ouens aanbid. So, die ou wil eintlik voorgee dat hy 'n goue kalf kan maak. Daar loop 'n kalf in die bos, hy maak 'n goue kalf. Die kalf in die bos is nie goud nie, so hierdie kalf van hom het meer waarde as die bees wat daar loop. Dit moet jy verstaan. Jy moet nou agter dit kom. Hoekom het hulle hierdie afgode gemaak? Want hulle God het meer waarde gehad as die bees wat daar loop. Jy moet dit nou mooi verstaan. Die parretjie wat hulle goud gemaak het in Egipte, het meer waarde gehad as die parras wat in die veld is. Want hy het waarde gehad. Jy moes baie betaal vir hom. Ok, so, dit het hulle afgode baie duur gemaak. En jy sal liewer 'n dier afgod aanbid, want jy sit 'n prys aan hom, as wat jy sommer 'n ding aanbid wat vir jou geen waarde het nie. Jy verstaan dit vanmôre. Kyk, ons gaan 'n bietjie verder. En dan by iets kom. Right, en God het ook die Here opgewek en sal ons opwek deur sy krag. Daar's die gevaar. Die wedergeboorte, wanneer ons opgewek word deur die krag van die Heilige Gees. Nou sê hy, weet julle nie dat julle liggame
lede van Christus is nie. Nou gaan hy nog 'n bietjie dieper. So hier is my tempel, en ek kan in hierdie tempel vir my afgode aanbid, en goed aanbid, en allerhande goed, ons gaan nou daaroor praat, aanbid in hierdie liggaam van my. Maar, ek wil ook hê hierdie liggaam wat ek so misbruik, moet 'n deel wees van die liggaam van Christus, en dit kan ons nooit wees nie. Dink 'n bietjie daaraan. Ek kan nie met my afgode wil dink maar ek kan deel wees van Christus se liggaam nie. Hy sê ek is 'n jaloerse God. Ok, verstaan dit vanmôre. So jou gewoonte kan maak dat jy nie inpas in die liggaam van Christus nie, maar dat jy eintlik buite is. Want God se liggaam is heilig. Ok, is jy by my? So, nou sê hy, weet julle nie dat julle liggame lede van Christus ook is nie? So, dis nie net 'n tempel van die Heilige Gees nie, maar jy word ook 'n lid van Christus se liggaam. Sal ek dan nou vra hierdie vraag? Sal ek dan die lede van Christus, hierdie liggaam wat deel het van Christus se liggaam, neem en dit lede van 'n hoer maak? Wel, Paulus gaan baie diep in detail, en ek wil hê jy moet dit baie mooi sien. Hy het 'n hele lering oor die nagmaaltafel, want hierdie hele deel gaan oor die nagmaaltafel. Dis waar ons uiteindelik bykom. Jy kan dit nie glo nie. En hy gaan deur omslagtigheid om te verduidelik, voor jy by hierdie nagmaaltafel kom, het jy al hierdie goed ondersoek, jouself ondersoek, voordat jy na die tafel toe kan gaan. Nou gaan hy. As ons nou gou net weer terugblaai. Hy sê, sal ek dan die lede van Christus neem en dit die lede van 'n hoer maak? Nee, stellig nie. Engelse Bybel sê, God verbied dit, God forbid. Vers 16 sê, of weet julle nie, dat hy wat 'n hoer aanhang, met haar een liggaam is nie. Weer 'n keer, liggaam. Kyk, verstaan dit vanmôre. So, liggaamlik sienbaar, liggaam, kan ek my deel maak as ek nou oorspel pleeg, of dit maak ek my deel van die liggaam van 'n prostituut, en ek word een met hierdie prostituut. Kyk mooi wat gebeur nou hier. Kyk, ons gaan nou 'n bietjie dieper gaan. Nou sê hy, so, of weet julle nie dat hy wat 'n hoer aanhang met haar een liggaam is nie? En dis wat ons baie keer ons verstaan dit. Twee liggame word een vlees. So, God sien wanneer twee mense gemeenskap het, dat hulle een geword het. Verstaan dit vanmôre? Ok. Nou sê hy, want die twee, sê hy, wat God is, sal een vlees wees. Maar wie die Here aanhang, is een gees met hom. Ons bestaan uit 3 dele. Gees, siel, liggaam. So die liggaam maak ek deel van 'n prostituut, maar binne my is 'n gees, en met hierdie gees wil ek een wees met God se gees. Want God het nie 'n liggaam dat hy kan bestaan, of dat hy sienbaar is soos ons nie, maar daarom is ons in die gees, die liggaam van Christus ook. Hierdie liggaam wat hier staan, word ook die liggaam van Christus, maar dit is in die geesgedeelte, want hierdie liggaam kan nie deel word van die geesgedeelte nie. Hy moet oorklee word met 'n verheerlikte liggaam, en dan kan hy eers in hemelse plekke ingaan. So hierdie ou kan glad nie in die hemel ingaan soos wat jy hom hier sien staan nie. Het jy by my? So waar is ons nou? Want wie die Here aanhang, is een gees met hom. Hier is 'n baie diep openbaring. Die liggaam in sy vleeslikheid word een vlees. Maar dan kom Paulus en sê, in die gees alleen kan ons een met God wees. Die gevaar in vleeslike gemeenskap is, as dit lank genoeg aanhou buite die huwelik, dan vind daar 'n oorplasing van geeste plaas. Right, nou ons 'n bietjie dieper. So as hierdie liggaam deel gemaak word van 'n prostituut, en dit hou oor 'n lang tydperk aan, dan begin dit in die geesgedeelte ingaan. So dit begin buitekant by die voorportaal wat jy hier sien, en hoe langer jy met dit aanhou, hoe dieper beweeg dit, hoe meer reg en toegang kry hy, en as jy jou uitvee, dan sê jy jou geesgedeelte. Nou wat is in ons geesgedeelte? God se gees is in ons geesgedeelte. So as ek aanhou met hierdie sonde, dan kom daar 'n oomblik in my lewe wat hierdie ding kan ingang kry tot in my gees, in die allerheiligste deel, en die teenwoordigheid van God verdrywe.
toelaat, is dit my wil wat dit toelaat. Verstaan nie? En God dwing nie sy wil op ons af nie. So wat doen hy? Hy onttrek hom. Daarom sê Dawid, Here, neem nooit die Heilige Gees van my af weg nie. So daar is 'n kans dat die Heilige Gees weggeneem kan word. En wanneer het koning Dawid dit gebid? Toe hy Psalm 51 geskryf het, na die sonde met Batseba, 'n man wat hy vermoor het, kan jy dit onthou? Toe bid hy hierdie gebed, Here, moet net nie die Heilige Gees van my af wegneem nie. So kan jy nou sien wat gebeur hier. Kyk, so as jy lank genoeg met hierdie sonde aanhou, wat dalk net 'n sienbare sonde is, en jy laat hom al meer en meer en meer in jou liggaam toe, in jou liggaam, dan kom jy uiteindelik by jou innerlike mens, en jy verloor jou wedergeboorte. En dis hoekom Paulus so sterk streng is oor dit. Hy sê, God forbid, dat ons aanhou met ons sonde, want hierdie sonde, wat is die loon van die sonde? Dit bring die dood. En waar is die dood? In die gees. Want dis nog waar ons lewe is, God se lewe is. So dit maak eintlik God se lewe in ons, wat in ons ingekom het, dood. Want die loon van die sonde bring die dood. So die onttrekking van die Heilige Gees en my gees sterf. En ek is presies net soos wat ek was voordat ek tot bekering gekom het. Maar die gevaar is, ek besef dit nie en ek weet dit nie. Ek gaan nog steeds kerk toe, maar nog steeds huis toe. Ek lees nog steeds my Bybel en ek bid nog steeds. Maar my gees is dood. Kan jy dit verstaan? Hier is die diep goed wat die mense nie verstaan nie. In die kerk nie. Hulle lewe net soos hulle wil in die kerk. Praat jy die week met sy mond allerhande fyn goed en dan verstaan jy dan dink hy so, God moet nou Sondag tevrede wees met die stukkie wat hy die Here gee. Maar die week lewe hy net soos hy wil. Ok, nou kom ons kyk net so 'n bietjie verder. So die gevaar met vleeslike gemeenskap is, as dit lank genoeg aanhou buite die huwelik, dan vind daar oorplasing van geeste plaas en nou is die besoedeling nie net meer in die liggaam nie, maar ook tot in die gees. Dit is hier waar geeste reg en toegang verkry en dis die groot gevaar. So ek en jy maak die deur oop vir hom om in te kom. Deur ongehoorsaamheid. Dis waar agter Satan is. So kry hy ingang in ons tempels in. En iemand het eendag gesê, as 'n prediker met 'n oorspelige gees oor 'n gemeente preek van die preekstoel af, oor die kerk preek, en hy het 'n oorspelige gees. En hy hou vir 'n tyd lank genoeg aan, dan begin daar skielik egskeidings, huweliksprobleme in daai gemeente, want dis die gees wat oorgedra word. Onthou jy sit vanmôre hier, jy maak jouself oop om die woord van die Here te hou, dis die gevaar. Jy staan by 'n plek en daar staan 'n ou daarvoor, jy ken hom van geen kant af nie, en hy spreek met sy tong waar lewe en dood is, spreek hy in u lewe in, en hy spreek in die allerheiligste deel in, en u laat hom toe om in te kom, maar jy ken hom nie eers nie. Kan jy die gevaar sien vanmôre? Dis 'n verskriklike groot gevaar, dis baie diep goed hierdie. Daarom is 'n binnekamer verhouding so belangrik vir almal van ons. As dat daai ding nie kan kans kry om in te kom in my nie. Sê nou maar, ek gaan na 'n kerk toe. En ek sit te luister na hierdie. Maar hy het 'n oorspelige gees, hy is besig met oorspel, buite in die kerk byvoorbeeld. En hy staan daar, hy preek vir my en preek, en ek maak my oop, want ek wil graag die woord ontvang. So ek maak my oop vir die saad, dat die saad land, maar daai saad wat daar uitkom, is vol suurdeeg. Dan gaan vanmôre, en dit word geplant hier binne my. En môre het ek 'n ding by my, en ek kan nie verstaan waar kom hierdie ding vandaan nie. Maar ek het hom toegelaat, sonder, onbewustelik, het ek hom toegelaat. Sien hoe vinnig is dit, hoe vinnig Satan 'n manier kry om nog 'n netwerk en nog 'n netwerk en nog 'n netwerk op te stel. Kom ons gaan 'n bietjie verder. So, ek praat met iemand gister. En ons praat oor kinders wat videospeletjies speel, byvoorbeeld. En ek wil julle mooi verduidelik wat gebeur. Jy het hierdie games wat hulle vandag met die kinders vandag mee speel, wat hulle gaan op internet. Hulle betaal 'n bedrag, as hulle deel van 'n groep mense wat daar sit. En nou is almal deel met hierdie groep. Maar onthou, die mannetjie weet jou verteenwoordig wat jy sien hiervoor, wat nou jy is.
En dan is daar ander mannetjies teen wie jy veg. Hulle neem almal 'n persoonlikheid aan. En hulle kan met jou begin praat en kommunikeer. Hoe doen hulle dit? Deur die mens wat agter die mannetjie sit. En nou begin hierdie ding jou meer trek. En hierdie ouens, as nie geredde ouens nie, want daai ouens wat daai goed sit, kan nie gered wees nie. Want al daai tyd gaan op, ure in hierdie speletjies in, nie tyd vir die Here nie, en so dryf hulle al verder en verder. As hulle gered is, dan verloor hulle wedergebore, hulle gees wat opgewek is, hy gaan dood. Want dis waarna toe dit lei. Ok, so nou neem hierdie mannetjie wat daar is, hierdie getekende Adam uit dit mannetjie, kry 'n persoonlikheid. En hy kom help jou, want jy's in die moeilikheid en jy veg hier, nou kom hy kom help jou. Jy kom aan een en hy kom help jou en so verslaan julle nou die vyand. En dit bring die groep nader en nader aan mekaar. Ek het in Pretoria gehad, dat dit so erg was, dat hy kom na my toe en hy wil 'n bevryding kry, hy wil loskom van hierdie goed af, want hy kan nie slaap in die nagte nie, hy het sy werk verloor, alles deur hierdie game, sy vrou werk, hy staan op die punt van 'n egskeiding en hy wil graag iets doen, maar hy sit daar by my, en hoe meer ek met hom praat en verduidelik hoe werk hierdie goed is, hoe minder wil hy hoor. Dis of hy op 'n ander plek is. Ek vra hom 'n vraag, dan sê ek, het jy gehoor wat ek jou vra? Dan sê ek, ekskuus, en dan moet jy hom nou weer vra, verstaan so. En op 'n gegeewe oomblik, jy staan nou op, jy sê, ek kan nie meer langer hier sit nie. Daai kyk roep my nou moet ek gaan, as ek nou nie gaan, is ek ongehoorsaam. Jy sien hoe ver gaan hierdie goed. En ouens dink dis maar sommer net 'n speletjie. Hy neem 'n persoonlikheid aan en dis Satan wat hom gebruik. En hy gebruik jou agter dit. Weet jy wat gebeur? Nou begin daar in die huisgesin, veral as dit nou 'n vrou is of dit die man is van die huis is, nou begin daar in hierdie huisgesin begin daar probleme kom. Want hy begin meer tyd op hierdie ding, want hy is vasgevang in hierdie ding. En hierdie goed is nou al binne in sy tempel. Dit beheer hom nou al. Dit het God afgegooi van die troon af, want God sit op ons geestelike troon, in ons innerlike gees. Het hom afgegooi van die troon af. Hulle sit op die troon en hy beheer daai liggaam. Hy beheer alles in hy liggaam. En as jy iets sê en jy sien die gevaar en jy sê, hoorie, want dit is nou 'n gevaarlike grond wat jy nou beweeg, want jy is nou al ure, jy is nou al in die nagte besig. As hierdie ding aanhou, gaan jy jou werk verloor. Of so, want jy gaan moeg werk toe en jy is half in die slaap by die werk en jy gee nie vir die ou wat jou in diens geneem het, die volle produksie wat hy veronderstel is om te kry. En jy sien waar gaan al hierdie goed nou uiteindelik heen. En nou, as jy daai, sê nou maar, dis die man wat die vrou aanspreek en sê, hoorie, ek wil net vir jou sê, maar jy sal moet iets begin doen, want die kinders word verwaarloos en alles, dan manifesteer daai duiwel, daaruit, uit daai persoon uit, wat vasgevang is met hierdie, dan is dit nie meer die persoon het nie meer 'n sê nie. Dis daai persoonlikheid wat hy nou aangeneem het, wat nou deur hom begin praat. So hier is 'n instrument van Satan. Dit was die liefdevolste vroutjie op 'n tyd gewees. Sy het 'n duiwel geword. En jy kan nie verstaan wat met hierdie vrou gebeur het nie, of met hierdie man gebeur het, of met hierdie kind gebeur het nie. Maar hy het sy persoonlikheid, hierdie ding se persoonlikheid aangeneem. En nou, weet jy, dan gaan dit nou baie verder as wat dit nou gaan. Want dit bly nie daar nie. Hierdie geesding het nou so sterk geword, dat hy nou begeer nie meer om met hierdie animated ou te praat nie. Nou begin hulle op WhatsApp kuier. So met ander woorde, hierdie ouetjie wat haar kom help en hulle saam veg en alles, hy kry nou 'n stem. Hy kry nou 'n gevoel en hy begin nou praat. En hier begin 'n ding, 'n verhouding sommer vinnig kom, want hulle kamer nou vir mekaar en hulle is. En hierdie ou begin na man se plek in die huis inneem. Kan ek dit so verduidelik vanmôre? Hy begin na man se plek in die huis inneem en hy vat die hele huis oor, die hele huishouding. En dis Satan ten volle beheer van 'n gesonde huwelik en ding wat daar was, maar kyk net wat dit gebeur. Is net op prostitusie. Op 'n dag was hy die wonderlikste gelowige kind en die Here gedien, na Bybel gelees en alles. Nou het sy heeltemal teruggeval, weg van die Here af, lees nie haar Bybel, jy moet ook nie met haar praat oor Christelikheid nou nie, want as jy dit nou wil doen, het jy moeilikheid, want dit dring in teen die tyd wat sy aan hierdie God spandeer. Nou weet jy wat gebeur aan die einde van die dag? Sy klim op 'n vlieg
vliegtuig, hy doen alles maar vermoë om geld en goed in die hande te kry, gaan leen geld by die bank, en dan vlieg sy oor na hierdie ou toe wat hulle nou hierdie verhouding het, met hierdie game wat hulle gehad het, vlieg oor soen toe, ontmoet almal kom by mekaar in een plek, dit kos duisende rande, die kinders is afgeskeep by die huis, en hier kom sy terug, en die man besluit, kyk, dis nonsens, ek gaan nie meer om hierdie goed opsit nie, hy het sy tas gepak en het gewaai. Wil jy verstaan waar dit? Dis wat ek hier probeer sê vanmôre. Dis tempelprostitusie. Dis wat gebeur as 'n kind van die Here toelaat en sonde word meer en meer hy kry is. Hy word 'n sterk man. En hoor wat sê Jesus van dit. Hy verduidelik dit so oulik. Hy sê as jy nie daai sterk man bind en in 'n huis ingaan en daai sterk man bind nie, dan kan jy niks aan hom maak nie. Want hierdie goed, hierdie duiweltjies en demone, velduiwels en al hierdie goed wat die Bybel hulle doen, kry hulle krag van die sterk man af. So as jy die sterk man kan bind, dat hy nie krag het, dan het die instrumente van hom, het hulle nie krag en mag nie. En dan verloor hulle hou vas. Dis eintlik soos wortels van 'n boom wat gesond is eendag, en dan met jou gebede en aanhoudende gebede en jou vaste, dan begin hierdie wortels uitdroog, en dan val die boom op, en hy verloor sy krag, en sy mag, wat hy oor daai persoon uitgeoefen het. Daarom haat Satan vaste en gebede. Verstaan dit vanmôre? Dis oor dit, al hierdie goed wat daar gebeur. So ek wil nou vir julle mooi verduidelik. So, nou kom sy terug, en sy sien alles is weg. Maar wie, daai mense is so vasgevang. Ons kyk vanmôre na dwelm ouens wat vasgevang is deur dwelms, of deur drank, of op pille is. Weet jy, ek wil vanmôre vir julle sê, hierdie ou is nie op pille nie, hy is nie op drank nie, so jy kan nie vir hom sê, nee, maar dit wat jy doen is ongesond nie, verstaan, dit is ongesond vir sy gees, maar dit verstaan hulle nie. Want is net 'n game, man is net 'n game. En dan raak hulle so erg, dat hulle nader aan die kamer begin toemaak, en die kamer se deur sluit, dat niemand kan inkom om haar te pla of hom te pla, en daardie tyd wat hy weer besig is met die speletjies nie. Ok, ek gee vir hierdie goed dat jy dit kan verstaan vanmôre, want dis alles goed wat in ons geesgedeelte net so in 'n oomblik kan gebeur. Haai, kom ons gaan 'n bietjie verder. Matteus 12:29, daaronder by bladsy 4. Jy kan daar gelees wat sê Jesus oor die sterk man. Ek gaan nou nie dieper daarop ingaan nie. Ek wil nie, kan jy onthou, Jesus het vir die man wat in die tempel ingekom het, hy was daar, hy het saam met hulle liedjies gesing, en Jesus is daar, Jesus kom in die tempel in daai môre om daar te bedien, en hy van die Jesaja boek rol, en hy begin lees, en hierdie man sit hier, hy sit al die jare tussen al die ander Jode wat daar is, en hy luister Sondaar as die ander Jode lees, maar dit is alles letter, dit is dood. Nou kyk wat gebeur. In sy gees bly Satan. So hierdie ouens wat met hom praat, wat die letter praat, en daar is nie die gees van die Here by nie, doen niks aan hom nie. Hy is nie bang vir hulle nie, vrees hulle nie, inteendeel hy van hierdie ou kerk toe, en hierdie ou sing liedjies, koortjies, en hy prys die Here, en alles saam met die res van die Jode wat daar is. Maar hierdie spesifieke môre kom Jesus daar in daai tempel in. En toe Jesus die boekrol vat en hy begin lees, daar as ek nou die liedjies gesing het, toe spring hierdie ou op uit sy stoel uit. Dat het nog nooit gebeur in daai tempel nie. Spring uit sy stoel uit en hy sê, "Ha, wat het ons met u te doen? Seun van God." Ek kan homself nie keer om dit te sê nie. Toe praat die duiwel van binne af, hierdie man het nie meer 'n stem nie. Die duiwel het sy lippe oorgeneem, hy het sy stembande oorgeneem, hy het sy gedagtes oorgeneem. Hy is 'n instrument in die hande van Satan, soos wat hy daar staan. En die Here het hom so gekyk en gesien dis Satan wat daar gestalte gekry het. Ons sê altyd Christus moet gestalte in ons kry. Satan kan net so in u en my gestalte kry, broer en suster. As 'n instrument, as 'n spreekbuis, as enige ding. Hy kan leiers van die land wat daar staan, wat praat, kan hy wees wat praat. Dit is nie eers Zuma weet nie eers wat, hy staan maar net daar, hy is net 'n puppet. En Satan praat deur hom, kan jy dit verstaan as dit toegelaat? Ons het 'n reeks oor Hitler gedoen, kan jy dit onthou, oor Hitler? En in daai reeks het hulle daar geskrywe dat Hitler, hy was 'n Romeinse Katoliek,
dat Hitler sy vriend het daar geskrywe, getuienis van sy vriend, dat Hitler sy hele gesig verander het, sy stem het verander, en dan begin hy praat, en dis hoekom hy al daai plekke donker gemaak het, waar die mense was, en die skerp ligte van agteraf geskyn het, sodat hulle hom net sien, want hy is hulle God, wat hulle het alles vir hom gedoen, hulle sou moord pleeg, hulle sou enige iets vir Hitler doen, hoekom? Want Satan het Hitler ten volle beheer, net soos daai man. Maar toe Jesus hom so kyk, is die eerste woorde, en dit is so wonderlik van Jesus, nee, dit is die wonderlikste van die Gees van die Here. Toe kyk hom so, toe sê hy, kom uit! Hy skree, hy praat met hom soos dat 'n mens met 'n hond praat, om uit 'n plek uit te kom, en hy wil nie luister nie, kom uit! En daai oomblik moes daai Gees, kan nie langer bly nie, want Jesus het gesê, kom uit, en daai Gees gaan uit hom uit, in daai oomblik. Ek vir jou sê, daai Fariseërs was baie verbaas daai dag, want hulle is die heiliges van die dag, hulle het eers geweet die duiwel is die onheilige. Kan jy dit verstaan vanmôre? Ja. So dis nou 'n goeie voorbeeld dat ek nou sommer daar vir u by het, dis nou nie daar in die woord nie, maar ek kan dit nog gaan lees. Onthou net, soos wat Jesus se liggaam hier op aarde het, net so het Satan 'n liggaam vir homself opgebou in mense. En baie lede in wie hy 'n liggaam opgebou het, sit in die kerke vandag, broer en suster. Staan agter die preekstoele. Jy sal sien daar boeke gewees, so 'n paar jaar terug het ek gesien 'n oude boek geskryf, heksery agter die preekstoel. Ek dink dit was 'n Engelse boek. Witchcraft behind the pulpit. Dit moet jy verstaan vanmôre. Mense het die idee waarmee ons te doen het, nie geliefdes. Hulle weet nie wat is die dieper dinge in God nie, hulle het die idee nie. Dit lyk vir hulle alles sommer net business as usual. Okay, verstaan. Nou sê baie lede van sy liggaam kom uit Christus se liggaam, wat op 'n tyd wedergebore kinders van God was, wat soos hierdie vroutjie met die games heeltemal wedergeboorte verloor het. Nou wil sy niks eens van die Here hoor nie. So wat het gebeur? Die Gees van die Here het hom onttrek van haar af, en sy is weer die ongeredde vrou wat sy was. So ek wil net vir julle sê vanmôre, mense sê een keer gered, altyd gered. Dis nonsens. Die Bybel sê, jy kan jou wedergeboorte verloor, as jy God verloor. Aanhou verloor, onttrek hom. Kijk, nou sê, nou kom daar verdeeldheid in die huis wat verdeeld is, kan nie staan nie, en dan kom daar skeiding, en alles wat daarmee saamgaan. Hoe tragies is dit nie? Net vir my so maklik dit vir Gees is om heeltemal kontrole te neem oor 'n familie. Die grootste gevaar is dat jou wedergebore gees heeltemal doodgedruk word oor 'n tydperk, en sou iemand teen hierdie videokarakterspeletjie praat, word daar die gees onmiddellik kwaad en baie aggressief. As jy jou liggaam lank genoeg vir sonde gebruik en sonde toelaat, dan kry daardie slegte gees toegang tot in jou gees, wat die allerheiligste deel van ons tempel verteenwoordig, en dan verloor ons God se teenwoordigheid en sterf geestelik, want die loon van die sonde bring die ewige dood. In die geesgedeelte, want dit is tog waar God se lewe is. Ek wil vir julle wys dat daardie sonde afgod word in u lewe. En nou is ons besig om voor hom te buig, want nou is ons verslaaf. Ja. Wat sê die skrif daarvan? Kyk wat sê Romeine 6:16. Weet julle nie dat aan wie julle julself as diensknegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees? Julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is, nie of van die sonde tot die dood, of van gehoorsaamheid tot geregtigheid. Kan jy dit hier sien? Ja. Dat jou gewoonte jou kan bring in 'n slawerny in, en dan as jy in die slawerny is, as jy lank genoeg daar bly, dan verloor jy die Heilige Gees. Dan sê hy, vers 18, vlug vir die hoerery. So ons het nou na hoerery gekyk op alle vlakke. Nie net in ons liggaam nie, maar ook in ons gees, op alle maniere in die tempel vanmôre. Nou sê hy, vlug vir hierdie hoerery. So ernstig is Paulus dat hy sê, vlug, hardloop weg. Enige sonde wat 'n mens doen is buite die liggaam, maar wie hoerery bedryf, of 'n afgod in ons allerheiligste deel toelaat lank genoeg, sondig teen sy eie liggaam of die tempel van God. Verstaan jy dit?
Gevaarlike goed nie, né? Kom ons lees 1 Korintiërs 10 vers 31. Want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders, nou ek wil hier vir julle iets wys. Jene, ek is so met dit besig en die Here begin met my praat hieroor. Dat die Ou Testamentiese Israel almal gedoop is. Ons is ook almal gedoop, wat nou geonderdompel is. Hierdie mense in die Ou Testament was almal gedoop, al die Jode. Kom ons kyk waar staan dit. Hy sê, want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders almal onder die wolk, hoor mooi, onder die wolk was, almal deur die see deurgegaan het, en almal in Moses gedoop is, in die wolk en in die see, en almal dieselfde geestelike spys geëet het, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink het 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Het jy dit al ooit so gelees? Dat hierdie ouens almal gedoop was in die Ou Testament. Maar kyk wil jy nou, laat jy dit mooi sien, waar ek die nou gaan uitbring. Mag die Here ons help gou. Dat hierdie gedoopelinge, wat gedoop is, by die hope gesterf het in die woestyn. Kom ons kyk. Hy sê, as jy kan onthou, hierdie geestelike rots was Christus. Jesus het ons, God het ons hom gesê, Moses, moenie die rots slaan nie, praat met die rots. Jy het nou met die ander rots geslaan, maar nou sê ek vir jou gehoorsaamheid, praat met die rots. Maar Moses is so opgewerk met Israel wat murmureer, en hy is so ongelukkig met hierdie mense, dat hy en sy meer in daai oomblik, want hy is die sagmoedigste mens, wat daar ooit is, sê die Bybel van hom, maar dat hy so kwaad geword het, en ek wil sê, hy moes, dit moes weke se maande so goed gewees het, wat net in daai een oomblik net gesnap. Kyk net hoe van die duiwel. En hy vat hy staf en hy slaan daai rots. En hy is ongehoorsaam. Maar hy slaan hierdie rots verteenwoordig Christus. Hy slaan Christus, maar hy slaan nie Christus met die doel dat hy hom wil slaan nie. Verstaan jy? Hy slaan die rots omdat hy hom vererg het vir al hierdie Israeliete hier rondom hom. En hy dink nie daaraan dat hy Christus slaan met die rot, met die staf nie. En dat dit hom die beloofde land gekos het. Kan jy dit glo? Net hy een. Al die ander kere wat sy gehoorsaam, net hy een keer sy ongehoorsaam. Maak dat hy die beloofde land mis. Dis verskriklik. Maar kom ons lees gou. Ek wil ook daar vir iets geskryf. Ek het hier so volgend vroeg net die bygeskrywe. Jy kan dit daar byskryf. So in die geesgedeelte maak dit nie saak watter sonde ons pleeg nie. Dit kom in ons allerheiligste deel in waar God se Heilige Gees woon, verdryf die teenwoordigheid van God, veroorsaak dat ons wedergebore gees sterf, en Satan sal ons nog toelaat om kerk toe te gaan ook, maar alles het nou net 'n ritueel geword. Kyk. Kom ons kyk daar wat sy 6 gegooi. Onthou nou dat ons in die geeslewe nou sterf, ons eerste in die geesgedeelte, verloor ons wedergeboorte, en nou dat jy lou is, spoeg ek jou uit. Hy het Christus geslaan. Kyk net wat doen sy hier meer, dis kwaad vir Israeliete. Maar sy meer het hom gelei tot ongehoorsaamheid, een oomblik het hom die beloofde land gekos. Punt 5. Maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie. Hoekom skryf hy dit net na die doop? Hy skryf dat hulle in hierdie wolkkolom daar was. Want dis die Heilige Gees gewees, die wolkkolom. Wat hulle koelte gegee, waaronder hulle beskerming gekry, en dat hulle die vuurkolom by die nag gehad. Maar hierdie wolkkolom, ons weet as daar 'n wolk is, dan is daar 'n aanduiding van reën. Ons het hierdie hoop dat daai wolk gaan reën. Ons sien die wolk. Elia sê, wat sien jy? Die 7de keer kom die man terug, hy sê, ek sien 'n wolk hier so groot soos 'n man se vuis, en het hierdie belofte van reën. So, dis wat ek wil sê. So hierdie wolk wat oor hulle was 'n belofte van reën, Heilige Gees reën, geestelike reën, watter manier ook al. Nou kyk net wat skryf God in vers 5. Maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie. Nou, Jesus sê, God het die water opgestoot.
by die Rooi See. So die water was hoog opgevul nie, en dis wat ek van praat. En hulle het die deur gestap eintlik onder die water. En daarom sê hy, hulle was in Moses gedoop. En wie word ons nou gedoop? Want Moses was die wet verteenwoordig. Christus verteenwoordig genade. So ons word vandag weer gedoop, maar in Christus, nie in Moses soos hulle. Maar al was hulle in Moses gedoop, sê die Here, en die meeste van hulle het geen welgevalle gehad nie. Hulle is neergeslaan in die woestyn, want hulle was begeerig na slegte dinge. Nou wil ek gou vir julle 'n paar punte hier gou gee. Punt 6 sê, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle was nie. Hulle is neergeslaan, dis wat begeerigheid. As jy iets begeer, daar gee vir ons die sleutel, dis wat begeer doen. Ek gaan net so 'n bietjie vinniger. En wees ook nie afgode, nou gee jy tweede punt, wees nie afgode dienaars nie. So hierdie is almal onder hierdie volk of liggaam van, kan ek dit nou maar so sê, Moses, want hulle is in Moses ingedoop, soos wat ek nie in Christus se liggaam al gedoop is. So hier in ons Ou Testamentiese liggaam in Moses gedoop, en kyk nou wat gebeur met hulle. En hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle was nie. Ook nie afgode dienaars soos sommige van hulle was, soos geskrywe is, die volk het gaan sit om te eet en te drink, opgestaan om te speel. En dit was in die goue kalf, kan jy dit onthou? Nou, punt 8. En laat ons nie hoereer, dis nou al die derde punt wat met 'n liggaam te doen het. En laat ons nie hoereer soos sommige van hulle gehoreer het nie, en daarom een dag 23.000 geval het nie. Vir die skrif daarby gesit nou weer, gaan lees, dit is baie oulik. Punt 9 sê vir ons, en laat ons Christus nie versoek nie, vierde punt, soos ook sommige van hulle gedoen het nie, en hulle het deur die slange omgekom. Nou ek wil hê, hierso het die Here vir my net so mooi revelation gegee, hulle is met versoeking. Nou wie was die eerste versoek op die aarde? Eva. En met wat was sy versoek? By slang. Nou kyk mooi, toe die versoeking kom, toe is die straf slange wat hulle pak. En dis hoekom Moses nou hoe staan op die paal moes gesit het, hierdie slang, 'n bronslang. Kan jy dit verstaan vanmôre? Okay, so daar kan jy al baie duidelik sien, hoekom het Christus gesê, aan my is alle mag gegee, ek gee my mag aan julle, sodat julle nou op slange kan trap, skorpioene kan trap. Sien jy waar is die slange? Wat is die slange? Verteenwoordig versoeking in ons lewe, so die slang kom nog steeds, hy versoek ons, maar Christus sê, ek het vir julle die mag gegee oor hierdie slang. Ons gaan dit nou lees, gaan jy dit verstaan? Ok, ek gaan nou nie diep daarby nie, maar daar is 'n oulike revelation van werk net so 'n bietjie deur. En dan kom hy en hy sê, en moenie murmureer nie, dis die 5de punt al. Moenie murmureer soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie, en hulle het die verderwer omgekom. Sien jy, hier is 'n straf, verskillende soorte straf vir elke ding wat Israel gedoen het. En tog was hulle in Moses gedoop, soos wat ons vandag as liggaam in Christus gedoop is. Nou sê, kyk mooi wat, as ek nou, die verderwer omgekom. As ons gaan soek na hierdie verderwer, kry ek om in Exodus 12 vers 7, dieselfde verderwer het na Egipte gekom, en waar die bloed nie was nie, al die eerstgeborenes gedood. En nou wil ek vir julle revelation gee. Al was die bloed aan die deurkosyne gesmeer, maar hulle het nie die lammetjie geëet wat binne in die huis was nie, sou hulle sekerlik gesterf het. Dat help nie, jy pleit die bloed van die Here, maar jou geloof in die Here is nie daar nie. Wat is die geloof in die Here? Om die Bybel te vat, dis die lammetjie ook, en om te lees, met ander woorde te eet, die brood wat gebreek is nog steeds die lam wat vir ons geslag is, se vlees wat ons eet, alles is deel van die lam. So dit help nie ek en jy pleit die bloed oor ons, maar ons is besig met tempelprostitusie en hoerery, dan help daai bloed niks nie, want dit is hier wat die krag lê is om die lam te eet. Want toe hulle die lam eet, toe kom hulle uit Egipte. Die bloed het hulle niks gehelp om uit Egipte uit te kom nie. Toe hulle die lammetjie eet, toe sê, omgord julle, vat julle staf en nou reis julle, nou gaan julle uit Egipte uit. So verstaan dit vanmôre. So daai bloed aan die deurposte,
het net die doodsengel van die eerstgeborene af weggehou. Maar dit sou Israel nie red uit Egipte nie. Want dit was die 10de plaag. Maar toe hulle die lam eet, toe kom hulle uit Egipte. Verstaan dit vanmôre? Jou verhouding met die Vader, dis om die lam eet. Dit haal jou uit Egipte uit. Dit bring jou uit die ou wêreld uit. Die bloed kan ek pleit, vergifnis van my sondes, soos wat ons ook deur die beker kry vanmôre. Verstaan dit? Maar ek moet die vlees eet, ek moet die brood van Jesus eet, elke dag van my lewe. Hoekom is Israel elke dag manna optel? Daai rede, sodat ons 'n voorbeeld het om te sê, ons het 'n tipe in die Ou Testament gehad, hulle moes elke dag vars manna optel, en ons het dit wurms gekry. So ek moet nou in die Nuwe Testament, onder Christus, moet ek elke dag van Christus eet, wat die brood van die lewe is. Kyk, is by my. Daar's nog baie goeders daar. Kan ek gou hierdie lees. Baie gelowiges het 2 altare in hulle allerheiligste deel. Hulle het 'n altaar vir God en 'n altaar vir Baal. Baal verteenwoordig vanmôre al die afgode wat ons in ons lewe kan hê. Het ons in ons allerheiligste deel. Het sy deur 'n gewoonte, het sy deur 'n verslawing, het sy deur enigiets het ons vanmôre 'n altaar vir Baal gebou in ons allerheiligste deel. Verstaan nie dit vanmôre? Okay, en ons moet met hom deel. Want as jy lank genoeg met hom aanhou, dan gaan jy geestelik sterwe. Nou sê ek, okay, nou net gou hierso. Paasfees. Kom ons maak gou klaar met Paasfees. Want ek wil hê jy moet dit verstaan vanmôre. Ek glo baie van julle dit ook nog nie geweet. Paasfees is vol simbole van die Messias oor ons Here Jesus. Jesus het nie sommer net 'n brood opgetel van die tafel af wat net daar neergesit was deur iemand nie. Kan jy onthou? Hy het gesê, hulle moet vir hom 'n plek in die bokamer gereed kry, en hulle moet die ou gaan sien, en daar's hulle ou opkom en so, en wat. In elk geval, hier is hulle nou by die laaste maal, hulle is bo in die bovertrek. Almal van hulle, disippels almal sit daar. Op hierdie tafel, op enige Joodse tafel, tot vandag toe, Jode wat glo dat die Messias nie gekom het nie, lê daar 3 broodjies. Abraham, Isak, Jakob, mooi toegedraai in 'n doek. Dit lê op die tafel. En dan staan daar natuurlik die bekers wyn. Nou dit word vandag nog steeds so met Paasfees herdenk. Vir hulle wat nog nie verstaan dat Jesus al klaar gekom het of die Messias klaar gekom het. Nou wil ek hê jy moet baie mooi verstaan. Hier kom sit Jesus. Nou Petrus en al die ouens is Jode, hulle het groot geword met dit. Hulle weet presies hoe werk hierdie besigheid van Paasfees jaar in jaar uit. En hulle weet dat daai middelste broodjie is Isak. En hulle weet ook dat wanneer die Messias kom en hy vat die middelste broodjie en hy breek die middelste broodjie, dan weet hulle dit is die Messias wat gekom het. Dis die teken waarna hulle kyk wanneer die Messias gaan kom. Al die Jode wat in elke huis het hulle nagmaaltafel en hulle kom by mekaar. So, hulle wag almal vir die Messias en hy sal die middelste broodjie vat. Want hoekom die middelste broodjie? Want Isak was die seun van die belofte. Onthou dit, soos wat Christus ook die saad van die belofte was wat sou kom uit Abraham. So met ander woorde, hulle eet Abraham en hulle eet Jakob, maar Isak bly daar lê. Want net die Messias kan Isak vat en hom breek. Kyk, sien by my. Nou is Jesus daar, aan die tafel. Dit is dan die wonderlikste revelation. Hy sê, hy het geëet, maar hy sê niks van die brood nie. Hy sê, terwyl hulle geëet het, toe kom Jesus, en hy neem plaas. Hy het na die voete gewas en alles. Nou neem hy plaas. Nou maak hy die doek oop. Voor hom. En hy vat Isak tussen die ander 2 uit. En hy breek hom. En hy vat die helft wat oorbly en hy draai hom weer toe in die doek. Want dit beteken, dis nog nie klaar nie. Wanneer die doek weer oopgemaak word en daai broodjie word uitgehaal, dan is dit klaar. En wat sê hy vir die disippels? Hy sê, gaan nie weer saam met julle eet totdat ons by my Vader in die hemel is nie. Dan gaan ons die ander helft eet. Dis allemaal wonderlik hoe God werk, oor ek die jou vertel. So, die middelste broodjie
is Isak. Tot vandag toe het die Jode van Abraham, Isak en Jakob, maar hulle sal nie in Isak raak nie. Want hulle glo die Messias het nog nie gekom nie. Nou God, ons het vanmôre deel in die Messias, want hy het al gekom. Ok, is dit nie wonderlik nie? Dan kom ek gaan so 'n bietjie dieper in die. So met ander woorde, dis 3 ongesuurde brode. Dink daaraan vanmôre, daar's geen suurdeeg nie. 3 ongesuurde brode. Kyk, hoekom ongesuurde brode? Want Christus het geen sonde gehad. Okay, so dit verteenwoordig Christus. Hierdie broodjies was gevat. Dan was hulle plat gerol. Dan het hulle 'n skerp instrument gevat, dan het hulle hierdie broodjie gesteek. Dit is volgatig gesteek, soveel as wat hulle kan steek hulle. En dan wonder mense, maar hoekom het hulle die broodjie so volgatig gesteek? Dan lees ons in Sagaria 12 vers 10. Maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Israel sal ek, God, uitgiet die gees van genade en smekinge, en hulle sal opsien na my vir wie hulle teenoor het. Dis wat die gate van hom, wat hom gesteek het. So daar is dit al in Sagaria geskrywe. Dat daai broodjie wat Christus verteenwoordig, dit is mooi daar, is gesteek, vol gate. Want dis Christus wat sou ly, gesteek word, wonde gekry. Maar dis nie al nie, dit hou nie daarop nie. Nou vat hulle daai broodjie, want hulle steek hom juist dat hy nie moet 'n babbel maak of so nie, dat hy, as hy hitte kry in die oond, so plat bly. Nou bak daai broodjie in die oond. En ek weet nie of jy al gesien het, die cream crackers en al daai goed is. Dis of hulle, vir al die ander broodjie, wat noem hulle mat, ek weet nie wat matsels is nie, maar hy is so plat broodjie. En hy klomp gaatjies in. Jy het al gesien, dis nou 'n namaksel van daai broodjie. Klomp gaatjies in. En jy sal sien tussen die gaatjies is daar seker breinstrepe. Soos die hoër deeg brein gebak is. Nou sê die Engelse Bybel, by his stripes we are healed. Dis die strepe wat op die broodjie is. Dis dan nice hoor. En dis al so voordat Jesus gekom het. Is dit al so. Kyk, nou gaan ek 'n bietjie verder. So, suurdeeg is 'n simbool van sonde en korrupsie. Christus is sonder sonde. Die brood word matzag genoem. Voordat dit gebak word, dit het ons daar gedoen, gedurende die bakproses kry die brood bruin kolle strepe. Okay. 3 brode word gebruik vir party Jode verteenwoordig dit die priesters, die Lewiete en die Israeliete. Want daar's verskillende ouens onder die Jode. Maar vir die grootste deel verteenwoordig dit Abraham, vader van geloof, Isak, die seun van die besaad van die belofte, en Jakob, Israel. Want sy naam is ons verander na Israel. Kyk, nou sê ek, en vir die gelowiges van vandag verteenwoordig dit die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Is allemaal wonderlik. Gedurende die maaltyd het Jesus die middelste broodjie uitgehaal vir Isak, wat 'n tipe van Christus was. Hoekom? Want hy het die hout op sy rug gehad en hy was ook die offer wat sou gebring word soos Christus. Kyk, kan jy dit sien? Dis hoekom dat Isak die broodjie was. En in die helfte gebreek, een helfte word die doek toegedraai, weggesteek tot aan die einde. Ons sien dit in Markus 14:22 en terwyl hulle eet, neem Jesus die brood. En nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle en sê, neem eet, dit is my liggaam. En tot vandag toe word hierdie selfde seën uitgespreek wat Jesus meer as 2000 jaar terug uitgespreek is. En kom ek sê vir julle wat die Jode nou sê by die tafel as hulle daai seën uitspreek. Hulle sê, geseënd is U, Here onsse God, koning van die universum, wat brood uit die aarde voortbring. Dis die seën wat hulle afbid op die tafel. Ok, kom ons gaan weer verder. Hier word God geseën, die skepper en nie die brood nie. Baie ouens maak die fout en bid oor die tafel as die brood en die wyn, maar eintlik is dit die skepper of Christus. Verstaan jy dit vanmôre? Kijk, ons bid nie oor 'n maaltyd soos wat ek nou 'n bord kos vat en ek bid oor die bord kos en sê dankie Here, U seën op die bord kos nie. Verstaan? Ek bid na die skepper, ek seën hom want hy het die aarde gekry om vir my hierdie goed voort te bring. So ek bid nie vir die goed wat voortgebring is in die aarde uit dat die Here dit moet seën nie. Ek bid dat die
Hierdie goed wat uit die aarde uitgekom het, wat dit toegelaat het, was God dat dit laat groei het, laat reën het, laat al hierdie goed. So ek seën God by die tafel, nie die brood nie. Ok, dis nog wel vir my interessant geweest. Dat dit raak is, dink ek, Here, dis die waarheid, ons bid altyd oor die brood. Maar ons dink nie, dat hierdie brood van die afgekom het. En dan eindig hy daarmee, en hy sê, dat ons Messias, vir ons, in Bekeer, nou Bekeer se naam is, wat ek dit? Liggaam, dis nou bladsy 8, bo. Liggaam, dis Bekeer. Dat ons brood daar gebak was, en daar gebore is, in die huis van die bakker. Want dis wat Bekeer beteken, huis van die bakker. Ok? Kom ons lees net gou die klaar met die onderste. So die helfte gebreek, die Here word geseën, gedurende die maaltyd is die gewoonte om 4 bekers wyn te drink. Ek wil hier met dit ook hoor. Ek het dit ook nie geweet nie. Daar's 4 bekers wyn, en die 3de beker word die beker van seëning genoem. En dit staan in 1 Korintiërs 10 vers 16. Die beker van danksegging word dit genoem. Wat ons met danksegging seën. En dan sê hy, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie? Word die vraag gevra by die tafel. Hier word gesê, geseënd is U, Here onse God, koning van die universe, skepper van die vrug van die wynstok. En dan word gesê, sy bloed wat vir baie uitgestort is tot vergifnis van sonde. En Jesus wat die brood van die lewe was gebore in die bakker. Ek wou graag net met dit uitgekom. Daaronder het ek vir geskryf, ongesuurd sonder sonde. Middelste brood, Isak. Deurboor sy wonde daar genees, gebreek was hy gekruisig. Weggesteek sal geopenbaar word op die laaste dag. Eers op die laaste dag gaan ons die ander helfte van Isak heen. Ok. Ek glo dat dit vir iets beteken. Ons kan volgende week kyk, die Here sal daarby is, dan kan ons die res, want dit gaan alles oor die nagmaal stukkie vir stukkie. So, as die Here se wil daarby is, sal ons aangaan na. Ek kan nie jouself voorstel hulle almal rondom die tafel. So ons gaan daar by punt 16 of vers 16. Omdat dit een brood is ons almal een liggaam. Ons is almal deel aan een brood. Ok, en dan begin jy met die offers aan die afgode. Waarna ons as die Here se wil daarby is, volgende week. Kom ons buig met ons hoofde. Vader in die hemel, ek dank U dat ons vir ons al hierdie waarhede het. Here, dis dat ons sulke wonderlike openbaring. Wow, dankie Here dat U dit aan ons openbaar. Dankie Vader dat ons as U kindertjies al hierdie sleutels kan kry wat vir ons ander dinge oopsluit en ander openbaringe vir ons bring deur die Heilige Gees. Here, maar die gevaar weet ons vanmôre. Die gevaar is die wêreld en hierdie liggaam wat wêreldsbewus is. Wat die wêreldse dinge wil doen en aantrek. En Vader, nog 'n groter gevaar is die siel wat hier binne in hierdie liggaam is. En hierdie siel is selfbewus en wil alles vir self eer doen. Hy wil nie sy wil aflê nie. Hy wil nie U wil aanneem. En Here, dan het ons vanmôre nog 'n groter gevaar gesien. Dat ons geesgedeelte in gevaar is as ons dit nie beskerm nie. Die Heilige Gees en die bloed nie, Here Jesus. As ons dit nie beskerm nie, dan hy ingang Satan tot binne in ons allerheiligste deel. En ek sien in die skrif staan daar geskrywe, daar sal 'n dag kom wat hy sal opstaan in hierdie tempel en maak asof hy God is. Here, Paulus het ons gewaarsku deur die Heilige Gees om te sê, pas op, daar kan 'n dag in jou lewe aanbreek wat hy op die troon van jou lewe gaan sit en maak asof hy God is en jy sal hom glo. Here, die kerk is in so groot verleiding oor die wêreld gebring. En ek wil vanmôre as my uitroep, Vader, asseblief, Here, laat die skille van hulle oë sal afval. Bring hulle weer by die dieptes uit, bring hulle weer by die openbaring uit, bring hulle weer by die breek van Jesus se liggaam uit in die waarheid. Here, by die drink van die wyn,
Bring hulle by die waarheid uit, Vader, dat die bloed vir vergifnis was. Here, vandag haal hulle die bloed in die Bybels uit. Al die nuwe vertalings het nie meer bloedskrifte daarin nie. Here, dis waarna toe dit lei. En generasie na generasie, dan gaan daar niks van hierdie waarhede oorbly nie. Ons is vandag so dankbaar en bly as ons 'n ou boek in die hande kry van die 1600s of die 1700s, waar hierdie mense, en dan kan ons nie glo vandag hoe hierdie mense gelewe het, hoe streng hulle gelewe het op hulle self om heilig te wees voor U nie. En dan dink ons, Vader, as ek my net met hulle vergelyk, dan is ek eintlik baie onheilig. En dan besef ek nie, Vader, dat Petrus en Paulus hulle nog eeue voor dit gelewe het, en hoe heilig moes hulle net nie gewees het nie. Dan vra ek vanmôre, my Here, asseblief, wees ons genadig. Maak ons oë oop. Bring ons by hierdie waarhede uit, Vader. Ons vra dit in Jesus naam. Ons wil by hierdie waarhede uitkom, Vader. Dis nie dat ons nie wil nie, ons wil graag daarby uitkom. En Here, as U ons help, kan ons gehoorsaam wees daaraan. So help ons om ook gehoorsaam te wees. Sit 'n nuwe vuur in ons harte vir hierdie begin van hierdie nuwe 12 maande. Help ons om die tyd uit te koop, want die dae is boos. Ons weet ons het net soveel tyd en ons het net soveel lewe, want tyd is ons lewe. En ek bid dit vanmôre, Here, vir 'n ernstigheid by ons almal, dat ons hierdie jaar, van hierdie oomblik van hierdie tafel af, hier sal weggaan soos die disippels weggegaan het, Vader, en die bokamer gaan wag het, totdat die uitstorting van die Heilige Gees gekom het, en hulle met krag gevul was, sodat hulle U getuies kon wees. Vader, ek bid dit, bring ons terug by die getuienis van Jesus Christus en sy opstanding. Vra dit in Jesus naam vanmôre. En ek dank U. Seën ons van ons nou die tafel toe gaan, Vader. In die naam van Jesus. En ek eer U daarvoor.